Goeiemôre aan my volvrou deelnemers. Dit is 'n ongelooflike voorreg vir my om af te kondig dat meer as 200 vrouens ingeskryf het vir die volvrou program, geïnspireerd deur Esther. En ek is eindelijk so bewoe vanoggend hier waar ek sit, want ek weet dat die Here groot dinge gaan doen. Kyk, as ek kyk na die hoeveelheid vrouens wat opgestaan het en ingeskryf het vir hierdie program en daadwerklik 'n keuse gemaak het om haar lewe te verander, en in te skryf vir hierdie innerlike en uiterlike transformasieprogram, dan weet ek net dat dit is die wil van die Here wat agter hierdie program staan en dat hy ongelooflike wonderwerke in hierdie 6 weke gaan verrig. Ek wil graag het gaan vir julle 'n paar admin reëlings net deurgee. Ek dink dit is super belangrik vir elke vrou om te weet dat if you fail to prepare, you're planning to fail. Dit is super belangrik dat elke vrou tyd maak om haar etes te beplan. Dis maklike etes, dis doenbare etes. Maak seker dat jy 'n dag of 2 se etes vooruit vir jouself beplan en maak. Want alternatief as jy dit nie gaan doen nie, dan gaan jy nie by jou etes bly nie en dis gewoonlik dan wanneer ons van die bus afval, want dan gryp ons eerder gaan na iets anders toe wat vinnig en klaar is. So regtig my hart aan julle is maak seker dat julle beplan julle etes vooraf. En dan wil ek regtig vir julle net vandag 'n deurbraak gee, vir julle te sê dat ons is regtig gevorm en gemaak in die karakter en in die DNA van Eva. En as gevolg daarvan het ons 'n vyand wat doelbewus agter ons staan en sy taktiek op die heel beste moontlike manier gaan probeer gebruik om ons te maak val. So ek het hierdie naweek bedien by Protea Rif vir die vrouens daar by 'n damesoggend en ek het vir die vrouens verduidelik dat die rede hoekom die vyand, die slang, Eva geteken het en nie vir Adam geteken het met die verbode vrug nie, is simpel en eenvoudig vir die rede dat ons vrouens is beïnvloedbaar in ons emosies. Met ander woorde, ons kan baie makliker van rigting verander deur ons emosies wat so vinnig aanpasbaar is. So, jy weet, Eva is op die einde van die dag die een wat die vrug geëet het en is Eva wat op die einde van die dag die omstandighede van haar keuses moes gedra het. Maar hier is die ding. Die grootste rede hoekom die vyand vir Eva geteken het, is want Eva is eintlik sy vyand. In ruil is Eva die vrou wat die righteous seed in haar womb gaan dra. And when that righteous son is born, he's an enemy to the serpent. So ons in mate is ons eintlik die vyand se grootste vyand because we carry the righteous seed. En in elke vrou is daar hierdie righteous seed. Nou dit kan in fisies wees die kind wat ons gaan baar of die kind wat ons gebaar het, maar in retrospek in die spiritual wêreld het ons ook hierdie righteous seed. En as ons glo in hierdie krag en hierdie mag van hierdie righteous seed, dan is ons die vyand se vyand. En daar's 4 plekke wat die vyand regtig jou gaan probeer uithaal in hierdie volgende 6 weke, maar veral in week 1. En ek noem dit die halt symptoms. Jy moet gaan kyk na HALT. Wanneer jy honger raak, wanneer jy voel jy wil opgee, wanneer jy voel jy kan nie meer nie, wanneer jy voel jy het nie genoeg krag om hierdie 6 weke aan te pak nie, gaan kyk na hierdie 4 emosies. So HALT staan vir honger. Identifiseer of jy regtig honger is. Jy het nou net geëet, jy spasieer jou kosgroepe of jou kosetes 3 ure uitmekaar uit, jy hou daai metabolisme aan die gang, maar as jy tussenin daai 3 ure nog honger raak, vra jouself regtig, is jy honger? Want drink 'n glasie water, kou in 'n sugar-free chappie of 'n kougom en alter jou hongergevoelings. Die tweede ene is A vir angry. Is jy kwaad? Is daar haat in jou hart? Is daar bitterheid in jou hart? Because that's the one thing that's going to cause you to become an emotional eater. Wanneer daai gevoelings surface, gryp ons na comfort food, want comfort food in die proses of in die moment gee vir ons tydelik of laat ons tydelik beter voel. So are you angry at someone? En dan wil ek regtig hê jy moet die bless and release tegniek toepas. Bless and release the person or the thing that's causing you to get angry or that's making you feel upset, not good enough. Bless and release that emotion. Dan die ander ene is die L. Dit is staan vir lonely. Are you lonely? Nou kyk vrouens, ek weet daar's baie van julle op hierdie groep wat stoksel alleen is, wat se omstandighede taf en moeilik is. Dit gaan nie lekker by die huis en dit gaan nie goed in jou hart nie. Party van ons regtig face ongelooflike battles en challenges. You are not alone in this challenge.
deel jou hart op die oopgroep. Daar's regtig is ongelooflike support onder die vrouens en 'n span vrouens saam is ongelooflik powerful. En maybe net, maybe is daar 'n vrou wat met jou storie kan vereenselwig of vir wie jou storie baie gaan beteken. So deel jou hart in die tye wat jy alleen voel. Dit is vir jou kan bid, dit is jou kan dra en deur hierdie dag kan help. Hierdie is 'n dag tot dag challenge. Focus on today, not the end result. En dan die laaste een is die tee vir tired. Nou kyk, ek is op hierdie plek in my lewe wat my moeg is. En daar's verskeie dinge wat veroorsaak dat ons vrouens moeg raak. Dis onder andere weer eens daai bitterheid, 'n onvergewensgesindheid. Dit gaan oor jaloesie, vergelyking en veral onsekerheid. Nou kyk, ons lewe in 'n tydperk van onsekerheid. Van in die pandemie ingeskop het, is ons regtig omgegooi in ons onsekerheid en party van ons control freaks is nie meer in beheer nie. En dit maak ons onseker. Maar weer eens, waarna gryp ons? Ons gryp nou iets wat ons comfort gee. Comfort food, comfort drink, chocolate, whatsoever. So if any one of those four emotions by jou opkom en jy voel dat jy is werklik honger of jy kan nie meer jou maaggromme beheer nie, gaan identifiseer net gou vinnig watter een van hierdie vier emosies kom by jou op en net daar in die oomblik give it back to the cross. Gaan los dit by Jesus se voete, gaan gee dit op vir die kruis en loop weg van dit. Want hierdie is 'n geestelike journey. Jy moet hierdie goeders uitspreek. Jy moet voor die Here se voete gaan neerlê. Erken dat jy hierdie probleem en staan in plek en staan gereed om vergewe te word en vrygespreek te word. En dan vrouens, regtig ek bless julle op hierdie volvrou program. Ek bid vir elkeen van julle. Ek is vanoggend al vroeg wakker gewees, weer vir julle almal gebid, julle almal voor Jesus se voete gaan neerlê. En ek sien uit na donderdag aand se connect sessie met julle almal. Werk deur die e-boek vir week 1. Daar's super massive revelation and power in week 1 en veral in sleutel 1. Sleutel 1 gaan oor never underestimate the power of one encounter. Jy en ek weet nie wanneer daai one encounter is nie, maar ek en jy moet tyd maak vir daai one encounter. En regtig kom ek sê gaga vir julle, ek het 'n ongelukkige naweek gehad. Ons het bedien by Protea Rif soos ek genoem het. Ek kom van 'n ongelukkige besigheidsroadtrip af wat goed was vir die besigheid en gisteraand nê, toe breek die damwal se sluise af en ek word aangeval vir goeder wat ek nie eens gedoen het nie. Ek word sleg gesê, ek word net bloot eenvoudig aangeval en gelukkig was my man hier om die trane te beheer en die emosies te beheer. But let me tell you the truth about the enemy's tactic last night was regtig net om wat vandag se volvrou afskop and he doesn't like the things that's in the darkness to come to the light. So as jy vandag voel jy word aangeval, weet net that you're doing the right thing by standing for volvrou. So invest in yourself, invest in jou tyd met die Here, wees lief vir jouself in hierdie proses en ek is daar vir elkeen van julle om vrae te antwoord en julle harte te hoor en vir julle te bid. Julle moet 'n ongelooflike week 1 hê en ons praat gou. Baie julle.